Kom ons duik in 'n moderne bedreiging wat jou hele digitale lewe gijslaar kan hou. Dink daaroor, jou fotos, jou dokumente, alles skielik ontoeganklik. Dis die realiteit van losprysware. Dis basies digitale ontvoering. Kom ons kyk gou presies wat dit beteken. Die software het net een doel, om jou te dwing om op te dok om jou eie leiers terug te kry. So, hoe gebeur so 'n aanval nou eintlik? Kom ons kyk na die stappe. Dit begin met 'n slinkse truc. Enkripteer alles blitsvinnig en eis dan jou geld. En dis nie net 'n hipotetiese probleem nie. Die skade is regtig en wyd versprei. Selfs groot name in Suid-Afrika is al getref. Dink aan krag, justisie en ons hawens. Die Transnet-aanval het gewys hoe 'n digitale krisis tot regte fisiese chaos by ons hawens lei. En die finansiële skade, dis enorm. Een departement moes 2 miljoen rand opdok. So die belangrikste vraag is, hoe beskerm 'n mens jouself hierteen? Dit kom alles neer op goeie gewoontes. Wees slim met wat jy aflaai en waarvandaan jy optyd. OK, hier is 4 praktiese stappe vir jou eie digitale verdedigingsplan. Maar hoekom moet jou rugsteen op 'n heeltemal aparte stelsel wees? Want losprysware enkripteer ook jou gesinkroniseerde wolkleiers. 'n Aparte vanlynkopie is jou enigste veilige opsie. Hierdie klein voorkomende stappe is regtig jou kragtigste wapen om 'n digitale ramp te vermy.